Oral hoor ons en oral sien ons dat het amper Kersfees is. Daar's hierdie tekens en simbole wat oral te sien is. Die adventskranse wat hang, die adventskerse, die adventskalenders, die kersboom, die kersliggies en die kersgeskenke wat reg staan vir Kersfees. In die kerk het ons altyd simbole en tekens wat ons herinner van iets. En so het ons hierdie adventskrans wat deel geword het van die wêreld en wat vrylik te koop is, om ons te herinner dat Kersfees amper hier is. En dan, wanneer ons vir mekaar hierdie geskenke gee, op Ou Kersdag of op Kersdag, is dit daardie teken, hierdie simbool wat ons mekaar herinner aan die groot geskenk, Jesus Christus, wat ons ontvang het. Ons herinner mekaar van daardie hoop wat ons ontvang en ontvang het. As ons dink, in die Ou Testament het God keer op keer vir sy volk gewys van sy kragtige werke, sy magtige dade. En God het vir sy volk hoop gegee. Met die aankondiging en die belofte dat daar 'n redder vir die nasies gestuur gaan word. Dan hoor ons weer hierdie hoop wat by die volk, die mens, geskep is. Wanneer die sterrekijkers hoor dat die seun gebore is, het hulle hoop binne in hulle. En so het daai hoop ons hoop geword. So het ons deel gekry aan daardie hoop. Toe is dit nie net vir 'n sekere groep mense nie, maar vir ons almal. En nou vandag gee ons vir mekaar geskenke wat ons herinner, daai hoop was ook vir my en jou. En in elkeen van ons se lewens, en ek wil jou uitnooi om te dink aan daar waar jy hoop in jou eie lewe en in jou getuienis, deur God se kragtige werking en God se magtige dade en God se teenwoordigheid en seën in jou lewe, waar het jy daardie hoop van God af gekry? En hoe het daardie hoop deel geword van jou lewe? En so leef ons in hierdie oomblik van hoop, en kan ons hierdie hoop verder uitleef, en kan ons aan hierdie hoop verder ook vashou. Dalk het jy die behoefte om 'n klein bietjie hoop aan vas te hou in hierdie kersseisoen. En dan weet jy dat ons hierdie hoop vir mekaar met 'n geskenk as 'n teken gee wat ons herinner aan Jesus Christus, aan God wat ons hoop is en wat vir ons hoop gee, en daardie hoop is waaraan ons kan vashou. Mag elkeen van julle, of jy die behoefte het vir hierdie hoop in moeilike tye, en of jy vreugde ervaar en hoop ook ervaar, mag ons vashou aan hierdie hoop wat nie mens gemaak is nie, maar die grootste geskenk Jesus Christus is, wat vir ons hoop kom gee het, sodat ons vandag kan lewe met hoop. Hoop om aan vas te hou en hoop om hierdie lewe mee aan te pak.